wat baie belangrik is, is ons het twee komitees gestig. Die eerste komitee was om die probleme, die oorgrensprobleme wat tussen ons onderskeie provinsies by ons affiliasies ervaar aan te spreek. Die doel van hierdie komitee is veral om ten opsigte van veiligheid die direksie van Agri Suid-Afrika te adviseer vir optrede waar tydens onwettige immigrasiebeheer of instroming van onwettige burgers aangespreek kan word, weidingsdiefstal, ek verwys nou spesifiek na die Lesotho grens voorval, en dan ook die voorvalle waar vee geroof is van die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag deur Lesotho burgers. Hierdie komitee sal die direksie adviseer en dan sal dit met die onderskeie staatsdepartemente wat onder al binnelandse inkomste in diens insluit bespreek en opgeneem word. Die tweede komitee, ons gaan voortaan volledig statistiek byhou van aanvalle op plase, moorde op plase, ander eiendomsverwante misdade, en die komitee is gevestig om te bepaal wat is die formaat waarin dit moet voorgelê word en hoe gereeld op 'n maandelikse basis moet dit bygehou word sodat Agri Suid-Afrika ook sy eie statistieke het wat hulle dan kan verifieer met die van die Suid-Afrikaanse Polisiediens. Dit is absolute prioriteit by ons dat veiligheid is die nommer 1 saak waaroor dit gaan by Agri Suid-Afrika. Ons is baie baie gestel daarop om proaktief te wees en ons nodige ondersteuning binne die veiligheidskringe en die landelike beveiligingsplan te lewer en te kommunikeer met medepartye om hierdie aangeleentheid aan te spreek en sover as moontlik aanvalle op plase en moorde te voorkom.